Goeiemôre en welkom vanoggend weer by ons Sondag stil word afspraak, waar ons vandag weer ons harte na die Here toe draai vir die wonder van geeslewe wat kom vanuit die lewende woord van God. Het jy al gewonder, wat is jou doel hier op aarde? Hoekom is jy geskape en wat is dit wat jy moet bereik met jou reg om te lewe? Meeste mense sukkel om hierdie vraag te antwoord omdat die vraag omtrent altyd wentel en gebonde is aan die realiteit van hierdie lewe en die tyd wat jy hier op aarde is. Nou die oomblik wanneer ek en jy so 'n bietjie weier dink en so 'n bietjie verder kyk en 'n mens dieper dink en die ewigheid na die dood hierby insluit, verander jou prentjie dienooreenkomstig en jou antwoord op hierdie vraag raak indrukwekkend anders. Vanaf die oomblik wat jy en ek in die skoot van jou moeder verwek is, word ek en jy op 'n baan geplaas wat vir ewig bly voortbestaan. En van daar begin ons reis na 'n ewige bestemming. Nou vir baie mense gaan alles waarvoor hulle bestaan en waarvoor hulle lewe oor die klein greepie van lewe wat hier op aarde is en in wese so insiggewend klein is, gemeet teen die meetsnoere van ewigheid. In die agtergrond van hierdie realiteit vra ek myself voortdurend, waarheen is ek op pad? En in hoe mate ek die doelwitte bereik wat vir my 'n verskil gaan maak aan die ander kant van die dood. En daarom is ons gesprek vandag so belangrik. Paulus gee vir ons 'n doelwit en 'n roeping wat heeltemal anders lyk as die tipiese ambisie wat vir ons voorgehou word deur die wêreld wat maar wentel om materiële welgesteldheid en finansiële sekuriteit. Nou oor Paulus se doelwit en lewensambisie wil ek vir jou sê, dit lyk heeltemal anders, maar omtrent dieselfde as Jesus se. Interessant om te weet dat Jesus in al sy woorde en leringe nie een keer gepraat het of verwys het na die noodsaaklikheid van materiële of finansiële sekuriteit. Is interessant, né? Om die waarheid te sê, hy het ons geleer in Matteus 6 vers 25 en 26. Het Jesus gesê, moet vir julle nie bekommer oor julle lewe, oor wat julle moet eet of drink, of oor julle liggaam, oor wat julle moet aantrek. Is dit nie tipies wat ons oor worry nie? Hy sê, is die lewe nie belangriker as kos? Hy praat van die ewige lewe en die liggaam as klere. Die lewe waarna hy hier verwys is die ewige lewe. Daarom sy vraag, is die lewe, die ewige lewe, nie belangriker as kos? Die liggaam as klere. Jesus sê van homself en sy tyd wat hy hier op aarde was, dat sy ingesteldheid en inklinasie op sy ewige doelwit was om jou en my vir ewig met hom te versoen. Daarom is sy opdrag vir jou en my terwyl hy hier op aarde was, nie een van finansiële sekuriteit, maar om ons kruis op te neem en om hom te volg. Lukas 9 vers 57 tot 62 sê, terwyl hulle op pad was, sê iemand vir Jesus, ek sal u volg waar u ook al gaan. Toe sê Jesus vir hom, hoor gou mooi, jakkalse het gate en voëls het neste, maar die seun van die mens, dit is nou Jesus waarvan hy praat, het nie eens 'n rusplek vir sy kop nie. 'n ander een sê, volg my, maar hy antwoord, Here, laat my toe om eers terug te gaan, om my pa te begrawe. Toe sê Jesus vir hom, laat die dooies hulle eie dooies begrawe.
maar gaan verkondig jy die koninkryk van God. Vers 61 sê, nog een het gesê, ek sal U volg, Here, maar laat my toe om eers my familie by die huis te groet. Toe sê Jesus vir hom, iemand wat die hand aan die ploeg slaan, met ander woorde sy lewe aan die Here toewy, en aanhou omkyk na wat agter is nie geskik vir die koninkryk van God nie. Jesus vra 'n totale aflegging en verloning van myself, van my wêreldse ambisie en my eie belang, om myself oor te gee en toe te wy aan hom en ook 'n ewige bestemming, omdat ons tyd hier op aarde so vlietend verbygaan. Moet ek en jy met ons beperkte geleentheid en tyd tot ons beskikking vir ons skatte in die hemel bymekaar maak. Dis wat Jesus probeer sê in hierdie teks. Hier kom ons nou uiteindelik by Paulus se opdrag vir ons lewensambisie en doelwit, wat alles oortreffend is en ons ewige bestemming en beloning vir jou en vir my sal verseker. Romeine 12 vers 1 en 2. En nou doen ek 'n beroep op julle broers. Dis nou Paulus wat aan die woord is. Ek doen 'n beroep op julle broers op grond van die groot ontferming van God. Gee julleself aan God as 'n lewende en 'n heilige offer wat vir hom aanneemlik is. Dit is die wesenlike van die godsdiens wat julle moet beoefen. Dan sê hy vers 2, julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Dan sal julle goed ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. Daar is dus 2 groot opdragte vir jou en vir my uit Paulus se mond vandag hier op aarde, wat alles oortreffend is op aarde, en wat jou en my aandag en ons totale wese sal aangryp en arresteer hier op aarde. Die eerste is, gee julleself aan God as 'n lewendige en 'n heilige offer wat vir hom aanneemlik is. Dit is die wesenlike van jou godsdiens wat jy moet beoefen. Hierdie opdrag verwys na totale oorgawe aan Jesus en 'n geestelike geboorte wat die wesenlike van die godsdiens is, wat ek en jy moet beoefen. En dan die tweede lewensopdrag wat Paulus vandag vir jou en vir my gee is, julle moenie aan die wêreld, die sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Dit beteken in wese dat ek en jy na ons wedergeboorte gemoeid en aktief betrokke sal wees by 'n voortgesette daaglikse passievolle proses van heiligmaking tot ons eendag ons laaste asem uitblaas. Parakletos, om die ou mens uit te trek en die nuwe mens aan te trek deur die Gees. Dan sê Paulus dat ek en jy ook sal kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. Hebreërs 12 vers 14 sê vandag, jaag die vrede na met almal en die heiligmaking, parakletos, waar sonder niemand die Here sal sien, om die Here te sien aan die ander kant van die dood en by hom te wees in sy teenwoordigheid vir ewig, bly die hoogste en die grootste ambisie en roeping vir jou en my lewe. Daarom sê Hebreërs 12 vers 1 en 2 die volgende. Paulus sê dit, daarom dan terwyl ons so groot wolk van getuies rondom ons het, laat ons ook elke las aflê, elke sonde wat so maklik ons omring en ons laat verstrengel raak hier om ons kuite. En met volharding moet ons die wedloop hardloop wat voor ons lê, met ons oog gefestig op Jesus wat aan die ander kant van die dood is, die leidsman en die volëinder van ons geloof. Mag ons elkeen ons lewe hiervoor gee en onsself daaraan toewy,
Mag ons alles in die stryd werp. Mag ons elke offer vreugdevol op die altaar neerlê vir hierdie doelwit en hierdie lewensambisie vir die ewige lewe. Daar is niks meer benydenswaardig as om hierdie doelwit te jaag, om vir ewig by God te wees en vir ewig ons lewe aan hom toe te wy hier op aarde, sodat ons die kroon van die ewige lewe kan behaal en kan beerwe. Mag jy vandag geïnspireer word deur hierdie woorde en mag dit jou totale denkwyse verander. Mag dit jou totale missie en jou hartsinclinasie verander om die Here te soek en om te dien met jou hele lewe vir dit wat aan die ander kant van die dood vir jou en vir my wag in die ewigheid. If there's anything in my heart that's more precious than you are, if there's something I hold back, I've not given in your hand, and if my love for you has died, and my passion is hard to find, give me grace to then surrender and the strength to sacrifice. I surrender all my pride, I relinquish every right. I seek first to find the kingdom in my life. I return to my first love, to the calling of my life, and I choose to seek the beauty of your bride. If there's anything in my life that is hindering your plan, every little thing I do, every thought that's not of you, and if I'm slow to choose your way, and I'm hesitant to obey, give me grace to then surrender and the strength to sacrifice. I surrender all my pride, I relinquish every right. I seek first to find the kingdom in my life. I return to my first love, to the calling of my life, and I choose to seek the beauty of your bride. First love, to the calling of my life, and I choose to seek the beauty of your bride. I surrender. I surrender.